Hallo julle en baie welkom by Klaskamer 10. Welkom by ons heel eerste graad 11 wiskunde episode. Julle sal sien op woensdagmiddag gaan ons fokus op graad 11 wiskunde. So ons gaan sommer van vandag af begin met baie belangrike werk. So kom ons gaan kyk sommer dadelik na ons teorie gedeelte vir die dag. Julle in graad 11 begin ons gewoonlik met wortelforme en eksponente. So dit is ook waarmee ek dan vandag se les gaan begin. Ons gaan vandag bietjie fokus op die wortelwette en dan gaan ons ook gaan kyk na ons eksponentwette. Goed. Hierdie wortelwette en eksponentwette is ontsettend belangrik want anders kan mens nie berekeninge gaan doen wat nodig is nie. So kom ons val weg met ons wortelwette en wortelforme. Daar is almal sommer op een slag vir jou. Ek gaan nou individueel deur elkeen gaan. In al hierdie gevalle julle kan jy maar net in gedagte hou die x en die y, die getalle wat binne die wortels is, is groter of gelyk aan 0, want onthou as 'n getal negatief is onder die wortel, dan is daar 'n kans dat dit nie reëel kan wees as dit 'n ewemagswortel is. En dan die tipe wortels n en m is elemente van die natuurlike getalle. Goed. Goed. So daar's ons eers een, julle hierdie een is baie belangrik. Die endemaswortel van x kan ek gaan herskryf in eksponentvorm, dan word dit x tot die mag 1 op n. So die eksponent wat binne in die wortel is kom bo in die teller en dan die tipe wortel wat dit is kom in die noemer, soos wat julle daar kan sien. Tweede enetjie is ook baie belangrik. Die endemaswortel van x maal die endemaswortel van y is dieselfde as die endemaswortel van xy. As dit twee van dieselfde tipe wortels is, dan kan ek net die goed onder die wortels met mekaar maal. Die ander is nie vir my so ontsettend belangrik nie, maar neem maar kennis daarvan as ek die endemaswortel van die endemaswortel van x het, dan kan ek dit as een wortel gaan skryf en nie die twee tipe wortels met mekaar vermenigvuldig. As ek magsverheffing het soos daarso, dan kan julle sien kan ek die eksponent onmiddellik binne in die wortel gaan skryf. En dan natuurlik as ek so werk, hierdie het julle al in vroeër grade ook gedoen, as ek die endemaswortel van x het op die endemaswortel van y, dan kan ek dit as een groot endemaswortel gaan skryf en die teller en die noemer binne in die wortel gaan skryf. OK, maar daar sou julle vir al die eerste twee baie belangrik. Net 'n gaga voorbeeld daar, as ek byvoorbeeld die derde maswortel het van x kwadraat, dan word dit wat? X tot die mag 2 op 3, die eksponent kom bo die tipe wortel kom in die noemer. En net daarso as 'n voorbeeld, julle, as ek die vierde maswortel het van 2 maal die vierde maswortel van 8, omdat al twee vierde maswortels is, kan ek gaan sê die vierde maswortel van 16 wat dan natuurlik 2 is. En dan laastens gaga ons eksponentwette. Hulle hierdie goeders doen jy al van graad 8 af, né? As ek twee met mekaar maal en die grondtal is dieselfde, dan plus ek die eksponente. As ek twee magte met mekaar deel en die grondtal is dieselfde, dan minus ek die eksponente en ons vat gewoonlik die boonste eksponent minus die onderste eksponent. Daar het ons magsverheffing. As ek 'n eksponent binne en buite die hakie het, dan kan ek die eksponent buitekant inmaal. Enigiets tot die mag 0, weet julle mos is 1, en as ek 'n negatiewe eksponente, dan kan ek hom positief gaan skryf, soos daar. Weereens twee voorbeeldjies gou, kyk net baie belangrik julle, daai derde wet werk net as daar een term in die hakie is, soos byvoorbeeld a b tot die mag m, daar kan ek my eksponent inmaal, a tot die mag m, b tot die mag m, maar as ek het a plus b tot die mag m, kan ek dit beslis nie doen nie, daar's meer as een term in die hakie, so ek kan nie die eksponent net gaan inmaal nie. En dan hierso ook julle kan julle sien daar 2a tot die mag minus 1, die minus 1 is net van toepassing op die a, so hy kan onder toe skuif as ek hom wil positief maak, maar as dit byvoorbeeld in 'n hakkie was soos in die tweede geval daar, dan kan ek my eksponent inmaal en dan is hy by al twee die grondtalle, so dan sal hulle al twee afskuif sodat dit word 1 op 2a. Baie belangrike net uitvangplekkies daai. Goed. So julle dit is dit. Ons gaan gou-gou kyk na 'n goeie wortelsom voorbeeld. Oké, okay, so kom ons gaan kyk bietjie na 'n lekker goeie voorbeeld van wortelforme. Kom ons gaan lees die vraag op die werkstuk wat jy afgelaai het op ons webblad. Vraag 1. Vereenvoudig die derde mas wortel van wortel 29 minus wortel 2 maal met die derde mas wortel van wortel 29 plus wortel 2 alles tot die mag minus 2. Oké, okay, so julle in graad 11 doen ons redelik baie wortelforme. Die groot ding by wortelforme wat jy moet onthou is jy kan dit natuurlik intik op jou sakrekenaar en die antwoord neerskryf en dan gaan jy heel waarskynlik geen punte kry nie. Jy moet hierso stappe wys. Alhoekom jy dit sou doen is om jou antwoord te toets. So, ons gaan nou kyk na hierdie eerste ene. Hy is nogal 'n redelike moeilike ene. So, eerste ding wat ons hierso sien is ons is besig om twee wortels met mekaar te maal, 'n derde mas wortel en 'n derde mas wortel. Omdat dit dieselfde tipe wortel is, kan ek die goed wat onder die wortels is met mekaar gaan maal. En dan kan
julle sien net ek hierdie minus 2 aan die buitekant wat ons nie nou oor gaan worry nie. Jy gaan dit die hele tyd los. Al wat ek gaan doen is ek gaan nou een groot wortel skryf met 'n minus 2 aan die buitekant en ek gaan hierdie goed wat onder die twee wortels is met mekaar maal. Onthou julle, jy kan dit net doen as dit dieselfde tipe wortel is wat ek met mekaar maal. In ander woorde, derde mas wortel maal met 'n derde mas wortel. So, wat ek gaan doen is ek gaan hierso skryf wortel 29 minus wortel 2. Dit is wat onder hierdie wortel gestaan het. Maal met wortel 29 plus wortel 2 wat in die ander ene staan. OK, so dit was stap 1, dit was een van ons wortelwette wat ons hierso gebruik. Nou kan julle sien, as ek onder die wortel gaan kyk, het ek twee hakies wat ek met mekaar vermenigvuldig. Die twee hakies is presies dieselfde behalwe vir die tekens. Die ene is 'n minus, die ander een is 'n plus. So dit beteken, ek hoef net die eerste ene met die eerste een te maal en die tweede term met die tweede een te maal, want die middelste terme gaan altyd uitkanselleer. So dit is natuurlik wat ons volgende gaan doen. So ons het nog steeds ons derde mas wortel. En kyk nou hoe lekker werk dit uit. As ons vierkants wortels met mekaar maal en dis dieselfde getalle onder die wortel, dan kanselleer die wortels mekaar uit. So, wortel 29 maal met wortel 29 gee natuurlik net vir jou 29. Minus wortel 2 maal met plus wortel 2. Die minus maal met die plus gaan natuurlik 'n minus wees. Wortel 2 maal met wortel 2 gee natuurlik net vir jou 2. En onthou aan die buitekant het jy nog steeds jou minus 2. Jy moet nie vergeet van daai ding aan die buitekant nie, né? En dan kan jy sien hoe eenvoudig word dit nou van hier af. So ons kry die derde mas wortel van 29 minus 2 gee natuurlik vir jou 27. Tot die mag minus 2. Die derde mas wortel van 27 is baie maklik om uit te werk. Die derde mas wortel van 27 is natuurlik 3. Aan die buitekant het ons minus 2. Ons is klaar met ons wortels. Ons is oor na eksponente toe. So onthou nou, as ek 'n grondtal het met 'n negatiewe eksponent, hoe kry ek hom positief? Ek skuif hom onder die lyn in. As hy in die teller is, dan gaan sit ek hom in die noemer. So daar staan eintlik 1 op 3 tot die mag en dan kyk baie belangrik, die grondtal se teken verander nie, die eksponent se teken verander. En dit word dan natuurlik net 1 op 9. OK. So julle weer eens baie goeie eksamen tipe vraag. Ons het baie van die wortelwette hier toegepas en hy het vereenvoudig na eksponente toe. Baie belangrike vraag, maak seker jy verstaan hom. Vinnige breek, na die breek kyk ons dan nog 'n eksponent som. Hallo julle, baie welkom terug. Ons gaan aan met eksponente en wortelforme. Ons gaan kyk na vraag 2 op die werkstuk wat julle afgelaai het. Kom ons gaan lees gou die vraag. Vraag 2. Vereenvoudig 16 tot die mag x, 'n kwart tot die mag x plus 1, maal met 2, op 4 tot die mag minus x plus 1, 'n half tot die mag x, 32 tot die mag x plus 2. Oké, okay, hierdie is 'n baie algemene eksponentvraag. Ons gaan hierdie week na die een tipe kyk en volgende week na die ander tipe. Maar hier het ons nou 'n eksponensiële uitdrukking. Jy kan sien want die x is in die eksponente met een term bo en een term onder. Een term in die teller, een term in die noemer. So dit beteken dadelik ons kan gaan uitkanselleer. Maar by alle eksponentvrae gaan ons altyd heel eerste priemfaktorisering doen. So priemfaktorisering beteken die 16 gaan ek skryf as grondtal 2 tot die mag 4 en onthou aan die buitekant is daar nog steeds 'n x. So dan lyk hy so. Dan het ons 'n kwart. Onthou julle, die kwart, ek wil nou poog om alles in hierdie geval na grondtal 2 toe te vat. So as hy onder die lyn is, gaan ek hom boontoe vat en as ek hom boontoe vat, dan gaan dit word 2 tot die mag minus 2, want onthou 4 is mos eintlik 2 tot die mag 2 en dan vat ek hom boontoe dan word hy 2 tot die mag minus 2. Aan die buitekant het jy die x plus 1 en dan op die einde het jy natuurlik net 'n 2 wat klaar in eenvoudigste vorm is. Hy is klaar priemgetal, sy eksponent is 1. Ons gaan presies dieselfde doen onder die lyn. Hier het ons 4. 4 word natuurlik 2 tot die mag 2 en aan die buitekant het ek minus x plus 1. 'N half is dieselfde konsep as wat ons daar gaan doen. Ons gaan hom boontoe skuif dan word hy 2 tot die mag minus 1 en aan die buitekant het ek 'n x en dan natuurlik 32 word 2 tot die mag 5 en aan die buitekant het ek x plus 2. Jy kan ook jou shift fact knoppie op jou sakrekenaar gebruik as jy sukkel met dit. So priemfaktore stap 1, stap 2 eksponentwette. So ek gaan nou magsverheffing oral doen. Ek gaan my eksponente maal met my eksponente aan die buitekant. 4 maal met x gee vir my 2 tot die mag 4x. Minus 2 maal met x gee vir my 2 tot die mag minus 2x
en minus 2 maal met 1 gee net vir my 2 trimag minus 2 en dan ek nog 'n 2 trimag 1 op die einde. Julle kan sien ek split hom op sodat elkeen sy eie grondtaal het. Julle sal nou sien hoekom doen ek dit so. Dan onder die lyn selfde storie, ons gaan hom daarso inmaal. 2 trimag 2 maal met minus x gee vir my minus 2x. 2 maal met 1 gee net vir my 2 trimag 2. Daai word 2 trimag minus x. Daarso het ons 2 trimag 5x, 2 trimag 10. So my eksponentwette toegepas. Ek gaan nou die gelyksoortige eksponente bymekaar tel want onthou as ons maal en die grondtaal is dieselfde dan kan ons die eksponente plus. So 4x minus 2x gaan net vir my gee 2 trimag 2x. Minus 2 plus daai 1 gaan vir my gee 2 trimag minus 1. Onder die lyn presies dieselfde, ons het minus 2x, minus nog 'n x is minus 3x, plus die 5x gaan vir my gee 2 trimag 2x, dan is ek klaar met hulle. En dan het ek 2 trimag 2 maal 2 trimag 10, dit gee natuurlik vir my 2 trimag 12. Jy kan ook al die eksponente bo toe vat en net die tekens verander, dis ook 100% reg. Maar kan julle sien, omdat ons een term bo het, een term onder, kan ek sommer dadelik hierdie gaan uitkanselleer, dan raak ons ontslaaf van daai met die x'e in. En al wat ek nou gaan doen is ek gaan hierdie enetjie onder toe skuif om sy eksponent positief te kry. So ek gaan bo die lyn hê 'n 1, onder die lyn gaan ek hê 2 trimag 12 maal met as ek daai ene onder toe skuif word hy 2 trimag 1. Dit gee natuurlik vir 1 op 2 trimag 13. En jy daai kan jy maar gaan intik op jou sakrekenaar. 2 trimag 13 as jy intik sal jy sien gee vir jou 8192. Goed. So, baie belangrike vraag, baie algemeen, dit is met een term bo, een term onder. Volgende week gaan ons bietjie kyk as ons meer as een term bo het en meer as een term onder. Dis dan dit vir graad 11 wiskunde, bly ingeskakel vir graad 11 fisies.